Goeiedag, my naam is Johan en dit is vir my 'n voorreg om vandag saam met julle te kan kuier. Ek hoop elkeen het 'n lekker koppie koffie in die hand. Dink saam met my terug aan 'n oomblik waar jy in verwondering voor iets gestaan het. Dalk onthou jy waar jy na 'n jag in die bosveld na die sonsondergang gekyk het, of na die kampvuur gestaar het en die naggeluide gehoor het. Of wanneer jy op 'n donker aand in die Cederberg opkyk en dit lyk of iemand met 'n verfkwas stroke in die swart doek gespat het. En elkeen van ons het sulke oomblikke van verwondering, wat dit voel of die Here jou asem wegslaan. Met God in ons storie kom daar vele oomblikke waar ons in verwondering staan vir wie hy is. Ons ontdek sy karakter in sy woord. Ons ontdek sy hart in die gebeure in ons lewe. In hierdie oomblikke van verwondering wanneer ons hom aanskou vir wie hy is ons reaksie om hom te wil aanbid. Nou in Johannes 12 lees ons van een so storie. Dit is die storie van Maria, die suster van Martha en Lazarus. Johannes was in Betanië by die huis van Lazarus. Martha het almal bederf deur vir hulle kos te maak. Die volgende oomblik staan Maria op en gaan haal die dierste reukolie en begin Jesus se voete daarmee salf. Die reuk het die huis gevul. Kan jy glo, almal kon nie haar optrede verstaan nie. Hoe kan iemand hierdie dierreukolie vat en dit mors deur 'n persoon se voete daarmee te salf? Hulle kon nie verstaan wat op daardie oomblik in haar hart gebeur nie. Waarom sy nie anders te kan as om uit dankbaarheid Jesus se voete te salf nie? Jesus het iets groots in haar lewe gedoen. Sy wou haar beste, kosbaarste besitting, die reukolie, vat en op Jesus se voete uitgooi. Johannes gee vir ons perspektief oor haar storie. Hierdie reaksie is bepaal deur die gebeure in hoofstuk 11. En as ons na Johannes se gebeure in hoofstuk 11 kyk, dan verduidelik hy dit en ek lees vir jou vanaf vers 1. Daar was 'n man met die naam Lazarus wat siek was. Hy was in Betanië, die dorp waar Maria en haar suster Martha gebly het. Dit was Maria wat die Here met die geurende olie gesalf het en sy voete met haar hare afgedroog het, wie se broer Lazarus siek was. Lazarus het siek geword en gesterf van hierdie siekte. En toe Jesus uiteindelik by Betanië kom, was Lazarus al 3 dae dood in die graf. Kom ek lees vir jou verder die storie. Johannes 11, ons gaan nog vers 41 optel. Hulle het toe die klip weggeskuif. Jesus het sy oë opgehef na bo en gesê: Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Ek weet dat U my altyd verhoor, maar ek het gesê ter wille van die skare wat rondom hom staan, sodat hulle kon glo dat hy gestuur is. En nadat hy dit gesê het, roep hy met 'n harde stem uit: Lazarus, kom uit. Die oorledene het uitgekom. Sy voete en hande was met grafdoeke vasgebind en sy gesig was met kopdoek toegedraai. Jesus sê vir hulle: maak hom los en laat hom gaan. In hoofstuk 11 word Lazarus uit die dode opgewek. In hoofstuk 12 kan Maria nie anderste as om haar dierste reukolie uit te haal en Jesus te aanbid deur sy voete te salf nie. Ons elkeen het 'n hoofstuk 11 vir ons lewe. 'n Oomblik waar ons persoonlik in ons eie storie God se heerlikheid beleef. In ons eie hoofstuk 11 was ons geestelik dood. Ons was in 'n lewe van sinloosheid. Ons was op 'n pad van vernietiging omdat ons eie God was. Maar daar was 'n oomblik toe Jesus se genade aan ons kom bewys het. Hy het by ons by die naam geroep, Jaco, Albert het hy gesê, volg my. Waar ons sy opstandingskrag en vrede beleef het. Daar was 'n hoofstuk 11 in ons elkeen se lewe. Stop net vir 'n oomblik. Kyk terug na jou lewensstorie. Gaan lees jou hoofstuk 11 en jy sal sien hoe Jesus dag vir dag ingryp, wonderwerke doen, wysheid gee, krag gee, leiding gee. Ek en jy sal besef, was dit nie vir ons hoofstuk 11 nie, was ons vandag nie waar ons nou is nie. En wanneer ons eie hoofstuk 11 lees, ontdek ons wie Jesus is. Ons ontdek, hy is ons raadsman, ons sterke God. Hy is die God van genade en liefde. Die gebeure van ons hoofstuk 11 en die ontdekking van wie Jesus is, bring mee dat ons nie anders kan as om, soos Maria, ons beste aanbidding vir Jesus te wil gee nie. Ek besef ons moet as mans baie maal uit die verskoning van introvert klim, of dis nie wie ek is nie. Maar dit gaan nie oor wie jy is nie, of gaan nie oor wat ander dink nie. Dit gaan oor die aanbidding van die koning van die konings.
Ons kan nie anders as om voor hom te wil buig met woorde van dankie sê, woorde van om sy grootheid te beskryf nie. Dit kan nie in jou binnekamer wees, waar jy hom aanbid met jou eie woorde, wat jy vir hom wil dankie sê vir wat hy vir jou beteken. Dit kan tydens 'n Sondagbyeenkoms wees, waar jy saam sing oor wie Jesus is, en wat hy vir jou kom doen het in jou lewe. Ek daag jou uit om jou hande op te steek en elke woord te sing of jy self daai song geskryf het. In julle groep kan julle hom saam aanbid deur stories te vertel oor wat die afgelope week of maand gebeur het. Dit is presies waarheen Psalm 100 ons vat. Psalm wat ons wil aanmoedig om hom te aanbid. Hoor wat hy sê, gaan sy poorte binne met lofprysing, sy voorhowe met lofliedere, loof hom, prys hom, want die Here is goed, vir ewig duur sy trou, en sy liefde van geslag tot geslag. Jou lofprysing maak jou bewus van God se teenwoordigheid. Ek weet Jesus is altyd by ons. Hy's alomteenwoordig, maar jou aanbidding bring mee dat jy bewus word van wie hy is. Soos jy hom aanskou, word jou hart gevul met blydskap van verwondering. Partymal ervaar jy net verskillende emosies wanneer jy hom aanbid en sy grootheid aanskou. Wat aanbidding doen, dit laat jou sien. Jou hele menswees word oorweldig deur die grootheid van die oomblik. Dit wat ons in aanbidding doen is, ons aanskou die waarheid oor wie hy is, en dit word in ons hart ingrafeer. Na hoofstuk 11 berei dit jou lewe voor om in hoofstuk 12 hom te aanbid. Dit bring geloof in jou hart. Die waarheid oor wie hy is, word onderstreep in jou lewe. Dit bring mee dat jou geloof het vir jou hoofstuk 13 in jou lewe. Jou geloof word sterk en jy het hoop vir dit wat in die toekoms voorlê. Jou aanbidding is baie meer as net die oomblik. Dit rus jou toe vir die storms van môre. Dit bring jou in 'n posisie waar jy geestelik oorlog kan doen. Jy ontdek Jesus se grootheid. Jy leer die een ken aan wie al die mag in die hemel en op die aarde gegee is. Dit bou geloof in jou hart. Soos jy hom aanbid, ontdek jy meer en meer van sy karakter. Hierdie waarhede word diep in jou hart ingrafeer. Dan hou jy aan hierdie waarhede vas, soos dat hy die God is, die God van tweede kanse is, wanneer jy gekonfronteer word met stellings soos God se genade het grense. Dan herinner dit jou dat hy vir jou is, wanneer jy voel jy is vergeet. Omdat ek met aanbidding hierdie waarhede vasgemaak het, kies ek die pad van waarheid. Aanbidding vat my na 'n plek waar ek teksverse aanhaal en vanuit dit bid. Ek sal byvoorbeeld Psalm lees en die woorde van die teks gebruik as basis van my aanbidding. Wanneer ek in moeilike omstandighede kom, dan skryf ek en sê ek, dit staan geskrywe. Aanbidding laat my fokus op waarvoor ek dankbaar is en laat my toe om in alle omstandighede in vrede te wandel. Kom ons ontdek net weer die wonder, die karakter, die grootheid van wie Jesus is. Kom ons gryp elke geleentheid aan om voor die skildery van wie hy is te staan en hom te aanbid.